Goeiedag en baie welkom by die daaglikse oordenking. Ek het so 'n bietjie gaan dink aan tye in my lewe wat ek regtig bang was. Na so 'n paar minute van terugdink, onthou ek toe 'n kamp waarop ek gegaan het as 'n hoërskoolkind. Daar was 'n klomp aktiwiteite en avonture en 'n hindernisbaan wat ons moes voltooi. Ek is nie van nature 'n baie avontuurlustige mens nie, maar daardie dag wou ek wys ek kan die hindernisbaan baas raak. Ek was die departementshoof en die dominee se dogter en ek wou net wys ek is meer as al die stereotypes wat aan my toegeken is. Ek staan toe voor 'n tunnel wat net so effe ondergrond was. Dit was nie eens diep nie. Die tunnel was so klein dat jy op jou maag moes deurkruip tot by die ander kant. Ek onthou ek het so net agter my beste vriend aangekruip en vir 'n oomblik was ek vol fool's courage. Ek weet mos ek het hom te vrees. In die tunnel was daar net 3 ligopenings. Toe ek by die eerste een kom en besef ek moet verbygaan, oorweldig vrees my soos 'n dik stofwolk wat my laat snak na asem. Ek vries. Die paniek druk omtrent my keel toe. Ek kan nie opstaan nie, ek kan nie terug nie en ek het ook nie die moed om vorentoe te gaan nie. Ek kon nie dink nie. Al wat in my gedagtes herhaal het was, niemand kan my nou help nie. Gelukkig het die vriend van my toe terugbeweeg en my oortuig om sy voet te vat dat ek kan aanbeweeg. Ek het daar en 'n paar keer weer in my lewe besef wat vrees kan veroorsaak. Maar wat my tref in my terugkyk na tye waar ek vrees ervaar het, is dat ek lank voordat ek vasgeval het al bang was. En op daardie punt kon ek nog funksioneer en versigtig ander wat voor my was. Wat my funksionering belemmer het en my irrasioneel en ongesond laat reageer het, was nie die ervaring van vrees nie, maar toe ek toelaat dat dit my oorneem. Ek hoor by Dawid baie keer hoe hy nog baie meer as ek in hierdie storie bang en angsbevange staan en tog die volgende tree neem. Maar hoe hy telkens homself uit daai plek uitpraat van waar vrees hom verteer en vaskeer. Daardie moed en vraat oomblikke se inhoud het absoluut te doen met wat God in sy lewe doen en gedoen het en hy dus glo hy sal bly doen. Sy gesprekke met die Here is regulasie vir sy vreesbevange siel, sodat paniek hom nie wurg en verstrengel nie. Lees gerus saam met my, Psalm 3. Ek het so baie vyande, Here. Baie kom in opstand teen my. Daar is talle wat van my sê, van God kom daar vir hom geen hulp nie. Maar U, Here, beskerm my aan alle kante. U herstel my eer en aansien. As ek na die Here roep, antwoord hy van sy heilige berg af. As ek gaan lê, slaap ek goed. Ek word ook weer wakker, want die Here sorg vir my. Ek is nie bang vir 10,000 mense wat van alle kant op my toesak nie. Kom tog, Here. Help my, my God. U het nog altyd my vyande se mag verbreek. U het die aanval van die goddeloses afgeslaan. Hulp kom net van die Here af. U laat dit goed gaan met u volk. Dit is vir my so opvallend dat Dawid hier in die seer, kwesbare, gevaarlike oomblikke waar sy eie seun teen hom draai, beheer oorgee aan God. Die Here beskerm my van alle kante af. Met ander woorde, daar waar ek nie myself kan beskerm nie ook. My sy, my rug, die aanval wat ek nie sien aankom nie. Wanneer ek gaan slaap, daar waar ek nie self kan uitkyk of keer nie, en as te ware 'n maklike teken is, daar sal God ook wees. Vrees het dikwels te doen met dinge of omstandighede wat ons voel ons nie kan beheer nie. Dalk is die uitnodiging om te sien wat dit vir Dawid beteken om sy veiligheid, sy welstand, sy emosionele toestand, sy beheer, alles oor te gee aan God. In plaas daarvan dat vrees hom oorneem, ons oorneem en oorweldig. Maar dis nie altyd so maklik nie, is dit? Selfs Dawid is hier in hierdie psalm eers vir 'n oomblik paniek bevange. Dan rustiger in die wete dat God daar is en dan sak sy moed weer in sy skoene voordat hy weer toelaat dat God sy kop oplig en hom kalmeer. Toe ek die psalm lees, toe identifiseer ek maklik met die wipplank emosies wat Dawid dalk hier kon gevoel het. Die vorm van die woord bang wat Dawid hier gebruik is in die voortdurende handeling gestel, amper iets soos ek was nie bang in al die dae van my lewe nie. Met ander woorde, Dawid besef dat om nie bang te wees nie in die sin dat sy vrees hom nie oorweldig nie, iets is wat hy aanhoudend moet beoefen. Dit is wat hy ook in hierdie psalm doen. Terugdraai na God sy skild, die een wat sy kop oplig.
Dalk is dit ook hoekom dit belangrik is om soos in Romeine 12 aanhoudend ons denke te vernuwe en aanhoudend God se wil vir ons lewe in sy wêreld te onderskei. In plaas van om ons besluite vanuit vrees te neem, vra ons vir die Here, vernuwe my denke om te kan onthou dat U getrou is en te glo dat U sal voorsien en beskerm en saamloop. Vernuwe my denke dat ek vanuit vertroue eerder as vrees kan lewe. Vernuwe my denke dat ek anders kan dink as die default van die wêreld, dat ek vry kan wees om te waag wat U van my vra om te waag, vry kan wees om sonder bekommernis en spanning te lewe, vry kan wees om avonture aan te durf en meer te doen as wat ek geglo het ek kon. Hierdie tipe lewe waar God my bang erken en my toelaat om dit te voel, maar my wys hoe dit my nie hoef te oorheers nie, is vir my aanloklik, opwindend. Hoe sal dit vir jou wees om met hierdie tipe vryheid en vertroue te kan lewe? Gaan sit by hom en vertel hom die dinge wat jou bang maak. Sit 'n oomblik en laat toe dat al jou stories van vrees na jou toe kom en lê dit by sy voete neer. Gaan staan agter God jou skild. Laat toe dat hy jou kop oplig en sien hoe hy na jou kyk. Sien hoe sy oë jou troos en jou laat veilig voel. Gaan slaap rustig, want maak nie saak wat gebeur nie. Hy sorg vir jou. Kom ons bid saam. Here, U het ons nog altyd gehelp. U was nog altyd daar selfs in die oomblikke waar ons vrees ons geboei het en ons glad nie kon beweeg nie. U was ons hulp en ons uitkoms. Lei ons ook vandag om ons oë na U toe te draai en rustig te raak. Dankie Here vir U geduld met ons. Amen.